Geen bekendstelling nodig nie. Christo Strydom, stigter en eienaar van CSN, en Annelies Nel. Annelies Nel. Hemel, daar gaan my kop toe nou sommer. CSN kliënt, welkom julle. Baie dankie. Dankie. Christo, vertel ons 'n bietjie, hoekom het jy en Annelies vanoggend kom kuier? Man, kom ek sê vir jou, oorspronklike CSN program geontwerp vir gewigverlies. Toe hy in die kliniese studie was, toe sien ons skielik maar hier is die diabetes. Ons het getoets ook vir die diabetesgevalle. Hy het dit omgekeer, eerste in die wêreld in remissie in en die aanverwante siektes en ook kardiovaskulêre siektes. Maar min het ons geweet dat kanker. Ek sit vanmôre hierso en ek kan sê ek dink en ek, na my mening is kanker 'n verwante siekte van vetsug. Al die mense wat ek gekry het wat vir vetsigbehandeling gekom het en die produk daarvoor gebruik het en vir diabetes omkeer, wat kanker gehad het, het almal 100% hulle kanker in remissie gekry. En ek praat van erge kanker. So. Annelies is die voorbeeld daarvan. Ek wil jou juis vra oor haar. Jy noem Ons het gedink ons behandel haar vir limfedeem en vir vetsug. En die volgende oomblik toe kry ons hier statistieke nou die dag. Sy is vry van kanker en sy het dit erg gehad. Ja. Het jy al, soos wat jy noem, so wonderwerk geval teëgekom in al jou jare by CSN? Jy weet nie altyd wanneer nie, want ons het nooit daarvoor gekyker nie. En dit is gebonde aan vetverlies, drastiese vetverlies. So ek moet sê, iemand wat nie gewig het om te verloor nie, sal ek net aanbeveel, hulle moet na 'n goeie dieetkundige toe gaan, sodat daar 'n aanpassing gemaak word dat hulle die CSN produk nog kan gebruik. Maar ons sal nou, soos wat ek hier sit, sal ek opdrag gee dat daar drie verskillende of vier verskillende filmpies op ons Facebook gaan en mense kan nou gaan kyk. En daar kan hulle die lewende getuienis hoor wat al op TV gedoen is met kankerpasiënte en verskillende kankers. En so gepraat van getuienis, Annelies, so uit die perd se bek uit, gee ons bietjie joune. Okay, so die kortste daarvan is van 1992 het ek sin 3 servikale baarmoederkanker gehad, 'n seun daarna in die wêreld gebring. Ek het nooit chemobehandeling of enigiets gehad nie. In 2007 was my eerste relapse in my dikdarm en daarvan af in 2018 het ek 'n gewas in my bors wat ontwikkel het. Ek het 'n mastektomie gehad, dit het reeds versprei na die limfkliere toe, dis verwyder en dis waar my limfedeem vandaan gekom het. En as kunstenaar kon ek nie eens meer skilder nie, want die limf maak erge pyn. So toe ek 'n onderhoud gehad het met Kwela oor my lewensverhaal as kunstenaar en baie jare met kankerkinders en pasiënte gewerk met Reach for the Dream Foundation, het Christo die onderhoud gesien en hy het my genader om te vra kan hy my help om met limfedeem om dit te kan genees. En binne die eerste 20 dae het ek soos in 5, 6 kg verloor daai tyd en hoofsaaklik limfedeem swelling wat erge limfedeem veroorsaak, ag, gewig, want ek het 78 kg geweeg. En ek het binne 'n kwessie van die detox tyd, in 'n kwessie van 'n maand na 2, het ek van 'n 36 broek grootte het ek gewig ook verloor na 'n 32 toe. So hy het gedink hy behandel my net vir limfedeem, maar toe het ek ook hierdie wonderlike gewigsverlies ervaar, wat my ligter gemaak het en gesonder en vry van pyn, want limfedeem is 'n erge pynsiekte ook. Dankie dat jy jou storie kom deel. Ons is ongelukkig uit tyd het, maar baie dankie dat jy hierdie wonderlike storie met ons kom deel het. Christo, weer eens ou bekende hierso. Dankie dat jy 'n draai kom maak het vanoggend. Lekker om hier te wees. Baie dankie.